Ek is Beatrix Daniel en ek is maar net 'n gewone plaaskind. Ek het een keer 10 km gehardloop en gedink, genade my, nooit ooit weer nie. Wel, hier hardloop ek vir jou 'n volle 42 km, die derde ene wat ek doen, my eerste internasionale hardloop. Geloof, hoop is daar in my gewees en ek het dit ontvang. Ek kan die London Marathon gaan hardloop. Ek sien ongelooflik baie uit daarna, want dit is 42 km op die 27ste April wat ek kan aanpak. En dit is nie net vir myself, vir my mental well-being nie. Ek doen dit vir 170 kinders. 170 kinders wat daar is, wat op my kan staatmaak en weet iemand hardloop, want hulle drome wat hulle het, gaan hulle eendag kan uitvoer. Vir hierdie 170 kinders op daai dag gaan ek my hart uithardloop, want dit is al wat my gaan bymekaar hou, is om te weet die 42 km wat ek gaan hardloop is vir 170 pragtige siele wat nie meer weet of hulle kom hier is of daar is nie, maar wel weet hulle daar's iemand wat in hulle glo. En dit is waar ons vandag is, om daai geleentheid te gebruik om dit 'n sukses te maak. Die geldinsameling met elke tree wat geborg word, sal aangewend word om na ons kinders se fisieke behoeftes om te sien en belangrik nog, om hulle toegang te gee tot nodige terapie om die trauma waar hulle blootgestel is te verwerk. Elke tree wat ek met jou ondersteuning gaan gee, bring hierdie kinders nader aan 'n toekoms waar hulle die seer van hulle verlede agter kan laat en met hoop kan uitsien na dit wat vir hulle voorlê. Om 'n tree ter waarde vir R15 te borg, SMS Beatrix na 39236. SMS'e kos R15 elk en bepalinge en voorwaardes geld. Saam kan ons die Abraham Kriel Kinderhuis hoop en beter toekoms gee en 'n tree op beslag.